Hallo, baie baie welkom by my kanaal. My naam is Dani Matthee en vandag gesels ek oor 'n verskriklik belangrike ding wat jy moet doen indien jy effektief wil bid. Ek is seker van as jy 'n Christen is, wil jy graag effektief bid. Jy wil nie net voel jy bid en niks gebeur nie, jy bid en jy bid teen 'n plafon vas nie. Charles Finney, hy was 'n bekende evangelis in die 19de eeu in Amerika in die staat New York, maar voor sy bekering was hy 'n prokureur gewees en sy eerste werk was in die dorpie Adam daar in New York staat. En hy het in die dorpie aangekom en hy het maar kerk toe gegaan om haar, sê hy, niks anders was om te doen op die dorp nie. En so na 'n paar maande toe kom van die gemeentelede na hom toe en hulle sê vir hom, kan ons asseblief vir jou bid? En hy sê vir hulle, nee, asseblief, moenie vir my bid nie. En hulle was verskriklik geskok. Hoe kan jy vir ons sê, moenie vir ons bid nie? Niemand het dit nog ooit vir ons gesê nie. Toe sê hy vir hulle, wel, dis nie dat ek nie gebed nodig het nie. Ek weet ek is 'n sonder, ek weet ek het baie gebed nodig. Maar ek sal liever iemand anders wil kry wat weet wat hulle doen, wat meer effektief bid. Want ek het julle dopgehou hierdie paar maande wat ek nou al hier is. Ek het gesien hoe bid julle en hoe bid julle en hoe bid julle, maar ek het nog nooit gesien hoe God enige van julle gebede beantwoord nie. En dit is hoe baie Christene is, dis hoe baie van ons is, né? Ons bid en ons bid en ons bid. En ons weet nie regtig of ons effektief bid nie. Ons ervaar nie dat ons effektief bid nie. Ons weet nie of God ons gebede beantwoord nie. En die rede is, ons doen nie hierdie een belangrike ding om effektief te bid nie. Ons lees in Lukas 6 dat Jesus by geleentheid gebid het. En sy disippels het hom dopgehou, hulle het gehoor wat hy bid. En toe hy klaar gebid is, toe kom hulle na hom toe en toe sê hulle vir hom, Here, leer ons bid. Dis nie omdat hulle nie geweet het hoe om te bid of omdat hulle nog nooit voorheen iemand gesien bid het nie. Hulle het groot geword as Jode met gebed in die sinagoge by die tempel. Hulle ouers het hulle geleer hoe om te bid. Maar toe hulle Jesus hoor bid, toe om een of ander rede het hulle gevoel, miskien het ons nog nie reg gebid nie. Want Jesus bid anders as ons en daarom kom vra hulle vir hom, Here, leer ons bid. En dan lees ons in Matteus 6 en in Lukas 11 hoe Jesus sy disippels leer bid. En dan leer Jesus vir sy disippels hierdie een verskriklik belangrike beginsel wat hulle moet toepas wanneer hulle bid. Jesus sê vir sy disippels, wanneer julle bid, moenie jou stortvloed woorde gebruik soos die heidene maak nie. Want hulle dink, hoe meer hulle praat, hoe meer woorde hulle gebruik, dan sal God jou gebede beantwoord. Moenie soos hulle maak nie, want God weet al reeds wat jy nodig het, nog voordat jy dit van hom vra. En dan dink sy disippels, maar wag so 'n bietjie. As God reeds weet wat ek nodig het voordat ek bid, hoekom moet ek in elk geval bid? Wat is die doel van gebed dan? En dit is waar Jesus ons wil hê. Dit is waar Jesus sy disippels wou hê. En dan sê hy verder vir hulle, wanneer jy bid, bid Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Gee eers al die eer aan God die Vader. Erken dat Hy God is, erken dat Hy almagtig is, dat daar niemand is soos Hy nie. En dan bid julle, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Hier in my lewe, hier op aarde, net soos in die hemel. En daardoor kom leer Jesus vir sy disippels, die doel van gebed is nie om met 'n gebedslysie na God toe te gaan en vir hom te herinner wat ons alles nodig het nie. Die doel van gebed is om oor te gee, is om te surrender. Hierdie week het Carlien, my oudste dogter, vir my 'n videoetjie gestuur op WhatsApp van Kara, my kleindogter, wat die eerste keer gaan swem het. Ja, sy kry swemlesse en sy is maar 3 maandjies oud en sy druk haar kop onder die water in en sy skree nie eers nie. Sy, dis vir haar, alraai, dis vir haar natuurlik en dit het my verstom om dit te kan sien, want ek onthou toe ek leer swem het, ek was baie ouer as sy gewees en ek dink hoe ouer 'n mens is wanneer jy leer swem, hoe moeiliker is dit. Ek was in graad 1, die einde van my graad 1 jaar en ons het op Okrie gebly, nie baie lank nie. Ons het na die Noordvaal vakansie oor daar langs die Vaalrivier toe gegaan en ek onthou die swembaddens was sulke ronde swembaddens, daar was veral een wat so lekker groot was, ek weet nie of dit nog bestaan nie, maar dit is nou baie jare terug waarvan ek nou praat, en die groter kinders het in die swembad ingespring en dan hulle al in die ronde omgeswem en beweeg, so dat hulle maalkolk in die ronde swembad gemaak het. En dit was so lekker vir hulle dan, want as die water eers aan die beweeg is, en jy spring in of jy duik in, dan vat die water jou, en dan vat hy jou so 'n rondom talie, rondom die swembad. En ek wil ook so graag daaraan deelneem, maar dit het so lekker gelyk. En ek het ingeklim so aan die kant, en ek het aan die kant vasgehou, maar ek het nie laat los nie, ek was te bang om te laat los, want sê nou as ek laat los, sink ek, want ek kon nie swem nie. Ek het geweet die water gaan my vat, maar sê nie ook sink, sê nie ook sluk water. Ek was te bang geweest om te laat los. En dit is wat baie van ons doen, wanneer ons bid. Ons is in die water, ons bid, ons is kinders van God. Maar ons wil nie laat los nie, ons wil nie let go nie. En gebed, die doel van gebed, leer Jesus ons, is om te laat
los, om te laat gaan, om die beheer prijs te gee, om vir God te sê, nie meer my wil nie, u wil. Nie soos ek wil maak nie, maar soos u wil maak. Want hou julle toe Jesus in Getsemane gebid het voordat hy gevangen geneem is, hy het vir sy disciples gesê, bly julle hier, waak saam met my. En toe het hy eentjie verder gegaan en met sy gezicht in die grond gebid en hy het gesê, Vader, as het u wil is, laat hierdie lijdensbeker by my verby gaan. Maar moet nogtans nie maak soos ek wil nie, maar soos u wil. En hy het bloed gesweet. Bloeddruppels het op die grond geval. Maar ten spyte daarvan dat hy geweet het wat vir hom wacht, ten spyte daarvan dat hy geweet het hoe erg dit gaan wees, wanneer hy in die kruis hang vir die sonde van die mensdom, het hy gesê, ek wil nie daardeur gaan nie, maar, nogtans, al wil ek nie daardeur gaan nie, al wil ek daarvan gespaar bly, moet nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. En dit is die groot geheim wat ons moet ontdek, die groot ding wat ons moet toepas wanneer ons bid, wanneer jy volgende keer weer bid, wanneer jy vandag morgen weer bid, begin deur die beheerprys te gee. Die Engelse woord sê dit so mooi, so krachtige woord, surrender, gee oor aan die Here. God wil net hê, ons moet elke dag oorgee aan hom, en sê, Here, u weet die beste, nie my wil nie, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, nie my wil nie, nie my wil nie, Here. Let go, en let God. Dit is wat die doel van gebed is. En wanneer ons dit doen en dit toepas in ons gebedslewe, dan sal ons gebed effektief wees, want dan sal ons binne God se wil bid. En Jesus het gesê, wanneer julle enigiets in my wil vra, sal God vir julle gee. So bid binne God se wil. Dit is die groot ding wat jy moet doen, daai groot beginsel wat jy moet toepas wanneer jy bid. Ek wil afsluit met 'n story van Beckett Cook. Hy was 'n gay atheïs gewees en hy het glad nie in God geglo nie. Hy het nog nooit in sy lewe in 'n evangeliese kerk gekom nie. Hy was 'n bekende ontwerper in Hollywood gewees en hy het werk gedoen vir Oprah, onder andere vir haar show, vir Katy Perry, vir haar musiekvideo's en vir al die fashion shows in New York, maar ook oor die res van die wêreld. En so vertel hy by geleentheid dat hy een keer na fashion show in Parys by 'n partytjie gewees met champagne in die hand, en al die beroemde en die bekende mense was daar, en hy het so uitgekyk, hy het gesit en kyk na alles wat aangaan rondom hom, en toe dink hy, is dit al waaroor die lewe gaan? Is dit die lewe? En hy was teleurgesteld. En 6 maande later, toe sit hy in Hollywood in 'n koffieshop, en hy sien die mense, daar is jong mense by die tafel langs syne, en hulle het Bybels op die tafel en hulle gesels oor God en hy vra vir hulle, is julle Christene? En hulle sê ja, en hulle begin 'n gesprek met hom voer. En na meer as 'n uur se praat en vra wat hy vir hulle gevra het, toe nooi hulle hom na hulle kerk toe daardie Sondag. En hy sê daardie Sondag het hy opgestaan, hy het aangetrek, klaargemaak en sy kar geklim en na die adres toe gery wat hulle vir hom gegee het. En hy het die hele tyd by homself gedink, wat doen jy? Wat maak jy, Beckett? Hy het nie geweet wat om te verwag nie, en hy was bang geweest wat sou gebeur as hy by die kerk aankom. En toe stap hy vir die heel eerste keer in sy lewe in 'n kerk in. En hy sê hy was nogal verras geweest. Dit was so nie pretensieus geweest, sê hy. En hy het 'n plekkie gekry redelik voor naby die prediker. En hy het geluister na die boodskap. En hy sê die pastoor het daardie dag omtrent vir 40-45 minute gepreek en elke woord so dit vir hom gevoel was net vir hom bedoel. Want elke ding wat die pastoor gesê het was op sy lewe van toepassing. En hy het gesê, maar ek glo nie in God nie. En na die boodskap het die pastoor mense uitgenooi wat gebed wou hê om na die kant van die auditorium te beweeg. En Beckett sê, sonder dat hy regtig wou gaan, het hy opgestaan en wel na die kant toe beweeg. Want hy het gedink, okay, ek is nou hier, ek gaan nooit weer hier kom nie, laat ek dan nou maar laat mense vir my bid. En hy het vir hom gebid. Hy sê, hy kan nie onthou vir hoe lang nie, maar na die gebed het hy teruggegaan na sy stoel toe. En daar het hy gehoor hoe die praise and worship team die Here loof met musiek en sang. En terwyl hulle die Here loof, sê hy, het hy 'n Damascus oomblik gehad, waar die Here net in 'n oomblik die sluiers voor sy oë weggevat het. En hy kon sien dat God regtig is, dat God bestaan. Hy kon sien dat wat die Bybel sê waar is, en hy kon beleef dat dit wat hy dominee, daai pastoor vir hom gesê het daai dag, waar is. En hy het geweet, sy lewe
is nie meer dieselfde nie. Hy is 'n ander mens, 'n nuwe mens wat deur die liefde van God aangeraak is en hy het daar op sy knieë geval en hy het begin huil, hy het begin sob en hy het die beheer van sy lewe wat in die oë van sy vriende so suksesvol was, het hy prys gegee. Hy het die beheer prys gegee, hy het surrender. Hy het let go sodat God kon oorneem. En vandag, baie jare later, is hy 'n evangelis, is hy 'n skrywer en werk hy vir die Here. Wonderlik, omdat hy geleer het wat het beteken om te surrender. Ja, ons moet surrender, maar nie net een keer in ons leven nie. Elke dag wanneer ons bid, moet ons oorgee aan die Here en moet ons sê, Here, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied in my leven. Ek hoop jy kry dit reg, en ek glo en ek weet wanneer jy dit reg kry, gaan jou gebede net soveel meer effektief wees, wat jy gaan binnen Godse wil bid. Ek wil jou nooi, as jy nog nie gesubscribe het nie, druk die subscribe knoppie, wat keer jou, en as die video vir jou iets beteken, het share dit gerus, dit is een manier waarop jy vir my kan dankie sê, vir die moeite wat ek doen elke week, om video's vir jou te maak, share dit gerus, deel dit, en ja, laat ook een opmerking hieronder, in die opmerkingskolom onder die video, en kyk gerus ook na hierdie video, net hierso, hierdie video gaan oor 5 belangrike dinge, wat jy moet doen, as jy Godse stem wil hoor, alles van die beste, mooi bly, tot de volgende keer, tot ziens.